Nou gaan ek bietjie meer dalk beter kan hoor my kind. Heel moontlik. Ek maar begin. Goed. Goeiemôre. Dit is vir my ontsettend lekker om julle weer te sien. Bedoel dit uit my hart uit. Ek die naweek gedink gewoonlik as ek nou as ek iemand van julle dalk nou aan die dood afgestaan of hartseer is of ondersteuning nodig het, want ek jou altyd 'n drukkie gegee en nou mag ek dit nie meer doen nie. So hoe gaan ek nou my omgee oordra aan jou? En toe dink ek, maar die ou se oë is mos nou die venster van jou hart. Ons moet mekaar in die oë kyk. Dan gaan ons kan sien of jy omgee en of jy dit bedoel. Ek sien Blou Willem sê vanoggend, kan daar nie iemand wees wat net met 'n groen liggie hier aan die masker sit om te sien wanneer 'n ou smile of dalk net 'n masker maak met 'n smile. Want 'n ou gaan dit nou mis, al die emosie. Maar ons die mens pas moes nou maar gou aan. Blou Willem sê ja, ek kyk na die spotprent in vanoggend se koerant. Daar staan die matrikulant so met sy hande so en die onderwyser wat hom hands up met die skandeerder voor met die lang hare wat so staan. Ons het nou binne 2 maande het ons nou getransformeer na 'n dogterskool met die lang hare. Met die lang hare. Goed. Ou Blou Willem sê dat hy weet nie hoe gaan ons die matrikulant seën kan oortuig dat jy van 'n meter en 'n half kan vry nie. Weet nie. Gaan bietjie moeilik wees. Die kerke mag mos nou ook net 50 stuur. En nou sê hulle watter 50 mag nou eerste gaan. Nou sê Blou Willem, miskien moet ons die skinderbekke stuur, want dan gaan die boodskap in elk geval by die gemeente uitkom. Ek weet net nie of dit by skool gaan werk nie. Dat ons dalk die skinderbekke stuur en hulle dra al die kennis aan julle oor nie. Ek glo nie dit gaan werk hier nie. Ja, so verlede Saterdag, nou dink ek julle gaan angstig wees, onseker, bang. Sê ek vir my vrou, op Tox & Chops het hy faaitjie gegaan en hy gitaar gespeel. En toe sien ek nou wat hy doen, toe sê ek, miskien moet ek vir julle vertel, ek het in hierdie 2 maande geleer om gitaar te speel, dan sit ek nou hier op 'n stoel, en ek tune hom bietjie in, en dan val ek weg met, bah! En toe ek dit doen, toe hardloop my 2 honde weg. Toe dink ek, ek kan dit nie hier doen nie, want nou hardloop julle weg, en dis nie wat ek wil hê nie. Die klas van 2020, julle is deel daarvan. En in die begin van die jaar was dit so mooi getal om te sê, so lekker op die tong geval, 2020. En ons het drome en ideale gehad en jy het so uitgesien 12 jaar na hierdie jaar. En eensklaps verander alles, praat van 'n nuwe normaal. Al normaal wat ek ken is die wasmasjien se knoppie wat ek kan druk. Ek stap verlede Vrydag met my honde, ek het nog elke dag kom stap, maar binne die tydperk, want ek bly 2 km weg, so ek het binne die regulasies gebly. Nou stap ek so om met Chucky en Norris, en boe, is daar 'n trok en daar staan 2-3 mans. En Norris blaf vir hulle, want hy is nogal menskie, en die een aan die ander kant blaf terug, en toe ek nou kyk, toe sê hy, die hond van my hier in die bakkie. Nou stap ek nou maar aan. Hy sê, is jy 'n onderwyser? Ek sê, nee. Hy sê, ek haat onderwysers.
Toe dink ek by myself, hierdie corona het 'n snaakse uitwerking op die mense. Hulle freak out. En jy mag maar. Jy mag vir 'n oomblik ook voel jy wil net gil en skree. Uitfriek. Want ons sien dit in Psalm 61, waar Dawid dit ook gedoen het. Hy was net oorweldig. Hy het ook maar uitgefriek. Ook dinge net te veel vir hom geraak. As 'n juffrou in Kaapstad, julle het dit dalk gelees in die koerante, wat vir haar kinders laat weet het, skryf 'n essay oor learning under lockdown. En toe sê hulle maar, juffrou, skryf jy ook een? En toe skryf sy, en dit het op sosiale media soveel reaksie uitgelok. Sy sê, sy skryf, het hulle die skoonheid van die gedig wat ek deur WhatsApp gelees het, waardeer. The prayer before birth. Het dit hulle geroer? Sê, ek kon nooit dink, dat ek so sal verlang, na die lui van die skoolklok. Ons wens julle somtyds weg, net ontsla raak, net bietjie weer asem skep. Maar die afgelope 2 weke, het ek agtergekom toe die personeel hier was, watter invloed julle op die onnies se lewe het, en hoe hulle julle gemis het, en ek bedoel dit, en ek dink julle het dit al ook, julle is dalk bly, dalk onseker om terug te wees, wat om te verwag. Dit nou vanoggend die dokter hier gehad, wat bietjie gesels het, feite genoem het, en die balans behou het, en ek is bly dat hy die matriks bietjie rustig gemaak het. Ek sit Vrydagmiddag, want ek het redelik baie Zoom vergaderings bygewoon en seminare in hierdie aftyd, en ek luister na die SOEI wat nou 'n Zoom vergadering het, 'n webinar het oor hierdie komorbiditeite. Dis nou risiko gevalle van onderwysers wat nou asma of long probleme het, wat nou 'n gevaar is vir die corona, en my telefoon lui, ek sien daar staan Ronaldo Du Plessis. En dis bakkies. Maar ek kyk toe na my eers die Zoom vergadering klaar, en net daarna ry ek om my motor petrol in te gooi en kafee toe te gaan vir my vrou, en toe ek by die motorhawe kom dink ek wag terwyl sy ingooi, dat ek net vir bakkies bel. Bel vir bakkies, hy sê, hallo meneer, hy sê, hy wil net vir my laat weet, dit gaan goed met hom, hy is nou die hospitaal uit, hulle wat hom ken, Bakkies was so 3 jaar terug hier, of 2 jaar, 3 jaar terug hier, wat in 'n ongeluk was, baie sleg, hulle het gedink, hy gaan dit nie maak nie, en dit gaan nou met hom goed, hy bly by sy ouma, en sy sissie bly ook daar, in Pelliseer, nou ken ek sy ouma goed, want sy het ook skool gegee hier, en ek sê vir hom, toe ons nou klaar gepraat het, ek is bly om te hoor, Bakkies, dit gaan goed, hy wil net sê dankie vir almal wat gebid het vir hom, en ondersteun het, hy weet die rugby mamas het gebid vir hom, en ek klaar gepraat het, toe sê ek, ou Baks, ek is lief vir jou, toe sê, meneer, ek is ook lief vir jou, en kon ek hoor, hy raak emotioneel, en die Here maak ons mos nou, sodat daar wisselwerking kan wees, daai behoefte sal altyd daar wees, want dit kom van bo. En daarom is ons gemaak om mekaar te ondersteun en vir mekaar te bid. Sê vir die personeel, ek raak in die aande wakker, ek het nogal nagmerries gehad hierdie afgelope tyd, ek raak wakker, dan sien ek die personeel soos wat hulle sit binne in die personeelkamer, hulle het sulke ronde tafels, en ek weet precies wie sit waar, en dan begin ek nou bid so vir elkeen, so in die ronde. In die afgelope 2 weke het hulle nou hier gesit, so dit was moeilik, ek moes maar in die bondel bid. Ons moet vir mekaar bid. Onderwyser in Nederland het poppies gemaak, gebrei, van haar klas. Toe het sy na hulle verlang. Maar sy het die eienskappe van elke kind binne in die poppie oorgedra. En toe die ouers kom,
En hulle moes nou die poppie kies, toe sien hulle die eienskappe van hulle kind, en hulle kies die korrekte poppie. So ken die onderwijzers en julle mekaar, dat daar een pandemie moet uitbreek, voordat ons al die goed besef, die omgee, die ondersteuning vir mekaar. Ek dink ons gaan nooit weer dieselfde wees nie. Ek hoop so, ek hoop nie ons verval weer gou terug in ons ou routines nie. Hierdie twee maande was vir my die slegste tyd in my lewe. Maar het was ook my beste tyd. Ek het agtergekom dat al die antwoorde van die hoekoms het ek gevind om stil te raak. Al was het in die middel van die nacht. Paulus sê die tyd hier op aarde, alles wat ek het en deurgemaak het, is niks in vergelyking dat ek vir Christus ken en het nie. Daar moes iets gewees het wat Paulus gedryf het, sodat hy aangehou het, al was hy in die tronke en is geslaan, noem op, die golwe op die see, alles wat hy moes deurmaak, daar moes iets gewees het wat hom gedryf het om het te doen. Op die pad van Damascus het die Here sy naam genoem. Saulus, daai tyd Saulus, later verander na Paulus. Hier is ek, die een wat jy vervolg. Jy sien, die Here het sy naam geken, hom geroep. Ek wonder of die Here jou naam al geroep het. Ek glo so, want die Here is baie lief vir kinders. Ons lees het in sy woord, sê laat hulle na my toe kom. Moet hulle nie verhinder nie. So, julle is baie kosbaar vir die Here. Jy moet dit weet, elke dag. Ook al gaan dit met jou sleg. Vasbyt. So as die nagte my nou te lang geraak het, en ek lees so terug, ek het 40 jaar terug gedink aan my weermacht daar. Ek was in 79 in Oudtshoorn in die weermacht infantry. Toe dink ek aan die vasbyt, hulle het 'n kursus hier in die wintermaande, wat jy nou jou staaldak, webbing en geweer moet dra, en dan jou seksie kry dan 'n ammunisiekas, en 'n kan water wat jy nou moet saamdra oor daar die swart berge. In die winter, sneeuw. Die hospitaal van die weermag, sy beddens was na 2 weke vol van frostbite, as gevolg van die ys, het die soldate sy voete gevries, en toet hulle ons onttrek uit die vastbite seksie uit, sessie. Om jou voor te berei, want jy moes grens toe gaan. Dink ek, die Here berei ons ook so voor, wat ons betekent eers na die woestijn, en brei ons voor, leer ons om vast te byt. Selfs, as jy gaan kyk na al die stories, van Moses afrecht deur, dit was stories van endurance, vastbyt, moeilike paaie, selfs Jesus' pad, want hy wil ons gebruik. Ek het vir jou 2 stories uit Indië. Ek lees van 'n dogter wat 15 jaar oud is, haar pa verloor sy werk, nou in die grendeltyd. Sy kry 'n fiets met 'n carrier, soos wat ons het genoem het. Sy sit haar pa agter op die carrier, sy trap 1200 kilometer terug na hulle ou huis toe. Ek sien die Fietsry Federasie van Indië het vir haar erkenning gegee vir haar vasbyt. Ek lees van 'n evangelis, ook uit Indië, wat boeke, 30 boeke geskryf het, en 'n besondere invloed gehad het op baie mense se lewens. Hy is aan kanker dood in hierdie tyd. Sy ouma grootjie, was ek dink 'n Hindu, het uit nuuskierigheid 'n sendingstasie gaan bywoon 1 naweek. En toe breek daar 'n pestsiekte uit, ook grendeltyd van maand of 2. En in daardie tyd het sy tot bekering gekom, wat die Christendom aan betref. Toe wonder ek,
Wat er besondere stories gaan ons hoor na hierdie grendeltyd wat die Here met mense se lewens doen. Ek is nuuskierig om te weet en dit te hoor. Romeine 8 het in hierdie tyd vir my 'n besondere gedeelte geword. In Romeine 8 vers 26 sê daar dat ons weet nie hoe en wat om te bid nie. Maar die Heilige Gees tref ons in en smeek vir ons. Pleit vir ons. In vers 28 staan daar, alles sal ten goede meewerk vir die wat hom lief het, en die wat hy geroep het, soos vir Paulus. Vers 31 staan daar, as die Here vir ons is, wie kan teen ons wees? Vers 35, dis wat Stefan Joubert sê, hy sê, baie mense vra nou, is dit die duivel, is dit die Here wat nou hierdie corona vir ons gebring het? Hy sê, dis so 50-50, hy glo dis sonde. Hy sê, want van Adam en Eva se tyd af was die wêreld nooit weer dieselfde nie, na die sondeval nie. Hy sê, maar een ding troos hom, niks, nie eers die coronavirus, kan ons skei van die liefde van Jesus nie. Julle as klas 2020, die wêreld wag vir julle. Die dokter wat vanoggend praat, sê sy dogter is laaste jaar op universiteit, hulle wil nou op hulle hempies agterop sit, COVID-19. En toe staan nou, weespalt wie, ons moet dit nie doen nie, dis negatief. Toe dink hy by homself, maar hoekom nie? Want julle gaan 'n baie spesiale groep wees, wat 'n baie spesiale boodskap gaan uitdra vorentoe. Julle was deel van hierdie vasbyt, deursettingsvermoë. Julle het geleer wat's omgee en belangstel in mekaar, want julle het mekaar gemis. Die wêreld wag vir jou en jou drome, om 'n verskil te gaan maak daar buitekant, want dit is stikkend. Ek dink die tyd wat oorbly vir julle hierdie jaar, gaan kwaliteit wees en nie kwantiteit nie. As min tyd oor, maar dit gaan iets besonders wees vir julle. Glo julle gaan baie seën ontvang, en dit gaan met julle baie goed gaan. Kom ons sit net so, dan sluit ons die oë. Onse liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie 8 Junie so saam personeel en matriekklas 2020 u kan kom aanbid as ons Vader. Baie dankie Here dat ons weet ons lewens is in u hande en u te plan en het doel met elkeen van ons. Baie dankie om te mag weet dat hierdie kinders en matrikulante vir u baie kosbaar is. Dat ons hulle nie moet verhinder om by u uit te kom nie en dat dit wat ons sê en doen hulle nooit sal laat struikel nie. Dankie dat ons hulle kan toevertrou aan u liefdevolle sorg en omgee. En ons weet Here dat hulle vir u ook baie lief het, en dat mense dit sal raak sien in hulle doen en late elke dag, ook deur hulle oë, die venster van hulle hart. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, vir gebed, die weel wat u vir ons geskenk het, om u te verheerlik, te loof en te prys. Baie dankie vir tye van stilte, sodat ons die stem kan hoor, soos Elia van ouds. Dankie vir die woord, wat elke dag dieselfde is. Dink op hierdie oomblik van die disippels saam met Jesus in die boot, waar die golwe slaan rondom die boot, Here, en waar u slaap. Die disippels paniekerig raak, omdat u slaap,
kan jy dan nie sien wat aangaan nie. En dan skud jy maar net die kop, want jy slaap omdat jy ten volle in beheer is. Dan berisp jy die disippels omdat hulle vir 3 jaar saam met jy gestap het en hulle nie weet, maar jy kan die dooies opwek en siekes gezond maak en selfs vir die wind kan sê om te gaan bedaar. Baie dankie dat ons die man in die boot vir jy ken en weet jy is almagtig. Ek bid vanoggend nie net vir ons nie, maar ook vir ons land en ons leiers, al die ander skole en hulle matrikulante wat aanmeld. Dankie dat ons kan bid vir rustigheid en vrede wat maar net van u kan kom, wat alle verstand te boven gaan. My gebed is, Here, dat ons in die dae wat kom, dat ons by die reël sal hou, maar dat ons u sal verheerlik in alles wat ons sal doen. Seën hierdie groep, bereik u doel met elkeen van hulle, en ons wil vanoggend vir u kom kroon as die koning in ons lewens. Ag Here, en waar ons foute maak, weet ons, u sal ons vergewe. Ons bid dit om u naams ontwil. Amen. Vanoggend het ek nou die dokter Kloete van Vieren, hy is nou baie op die radio en praatjies en ook in die koerant verlede Saterdag, dink ek, was die Middelblad aan hom gebied om te skryf. Hy was in 1982 die hoofseun gewees, sy suster was in 83, nee, sy ander broer 83, dan Karina was in 85, ek het vir haar skool gegee, in 86 was Madel gewees, en dit was op sigself, hulle is ook daar, hoogs intelligente familie, maar baie loyaal, en Madel het altyd mis nou so voor in my klas gesit in 86, dan vraag ek van Madel, wat gaan jy volgende jaar doen? Dan sê sy, meneer, gaan Weermacht College toe in George. Daai tyd was dit vroue Weermacht College daar. Vraag maar Madel, hoekom, jy is hoogs intelligent, gaan studeer, jy gaan die hele jaar van jou lewe mors, en sê sy, nee meneer, ek gaan doen toe. En so 3-4 jaar terug, toe kom Madel en Gili Bekes. Toe is Madel getroud met Gili, hy is 'n sendeling. En na die jaar college het sy gaan onderwijs studeer. En toe trou sy met die sendeling. En toe besef ek, maar die Here het haar college toegestuur om haar voor te berei. Want hulle het in die Lesotho berge gaan bly en daar het sy gaan klas gee, onderwijs gee. En moes hy saam met die bewoners van die Lesotho waterkanne op haar kop dra. Haar geleer vasbyt in George, moet 'n sendeling te trou, om sendingwerk en onderwijs in Lesotho te gaan doen. So bring die Here baie goed op ons pad. Verstaan dit nie altyd nie, maar as ons terugkyk, dan sien ons dit was sy hand gewees. Baie sterkte vir julle vir die res van die jaar, ons sal saam staan, die onderwysers is gereed, net oor en oor besef hoe lief is hulle vir julle, gaan baie moeite doen, sodat julle hoef nie bekommerd te wees nie, hulle gaan julle mooi bybring, die wat nie by is nie, en die is dalk by, maar hulle gaan julle baie mooi hanteer, maak het vir hulle maklik, werk saam, vat hande tot julle voordeel, en julle sal 2020 altyd onthou as 'n baie besonderse jaar. Selfs in hierdie tyd, nie net geleer om vas te byt nie, maar ook om die mooi goeitjies en die klein dingetjies raak te sien. Baie sterkte, ek gaan nou geleentheid gee vir opleiding vir julle, vrou Christine, ook op die BL, by die koshuis betrokke, sister, theatersister, sy gaan vir julle mooi wys, hoe julle al die goed moet hanteer, binne die reëls kan bly. Lief julle, mooi dag. Oeps, excuus. Voor die opleiding, die hoofleiers het daarom ook net 'n boodskap vir julle. Kom ons kyk daarna. Hallo Jave, ek het elkeen van julle vreeslik baie verlang.
Ek weet die tyd van ons nou is, voel of alles so vinnig oor ons rol en alles so vinnig voorbij gaan en jy het nie beheer oor alles wat gebeur nie. Maar weet julle wanneer vloed of die tyd stilstaan? Wanneer mens plank. So jy, kom ons plank die redie. Kom ons concentreer op asemhaling en vat het bykie vir bykie, vat het dag vir dag. Elke van ons is in die situasie, ons is saam in die situasie, ons is in die selfde situasie en ons verstaan mekaar se pyn. Elke van ons het ander dinge wat per die huis aangaan en ons verstaan dit ook. So kom ons byt vas, kom ons maak die beste hiervan, ek weet ons het baie oomblikke reeds verloor, maar kom ons gebruik die oomblikke wat ons oor het, om die wat ons verloor het, te vervang en nog beter te maak as die wat ons verloor het. Jive, ons het hierdie Matrix 2020, ons is 'n spesiale jaar, ons is die 2020 jaar, ons jaar het COVID-19 oorwin het. Ek is altyd daar, as enige van julle wil praat, ek is baie lief vir julle, sterkte Matrix, ons het hierdie. Matrix van 2020. Aan die begin van die jaar het ons as hoofleiers voor julle gestaan vol opgewondenheid, met die hoop dat ons laaste jaar die lekkerste een sou wees. En al wat ek nou kan sê, is wat 'n uitdaging. Ek vra dat julle almal gaan vir 'n ruk julle oë sal toemaak en dink, waar sien jy jouself oor 10 jaar? 'N suksesvolle ingenieur, onderwyser, prokureur, besigheidsvrou, dalk oor see of swat jy nog medies? Ek okay, kan nou maar julle oë oopmaak. Klas van 2020. Hoe gaan ons onthou word? As die jaar waar die gemiddelde met 30% geval het? As die jaar waar meer as die helfte van die matriek het nie gemaak het nie? Of word ons onthou as die jaar waar ten spyte van ons omstandighede ons steeds 100% slaagsyfer behaal het? Ons steeds dieselfde punte gekry het? Of selfs dalk beter? Matriek van 2020. Dit bly ons jaar. Dit bly ons toekoms, hierdie jaars wat ons daarvan gaan maak. So ek vra julle, kom ons staan saam en maak die beste hiervan. Hallo daar, JF. Soos julle weet, die laaste paar maande was 'n rowwe tydperk. Dit voel asof ek deur 'n plank geslaan is. Maar JF, dis 'n tyd om saam te staan en hard te werk. En onthou, wanneer jy rof raak, om op te kyk na die Here en jou plan te vat en saam om deur die rowwe storm te surf. Baie dankie JF en geniet die res van julle jaar. Wat? Hoe is dit die verkeerde plank? Hallo my mede, matriek, leerders en toukiebende en sommer net almal. Ek hoop het gaan nog goed met julle. Kyk waar ons nou, ons is weer terug by die skool. Maar ek weet daar's 'n paar van ons wat bietjie onseker is. Ek wil vir julle sê, daar is geen rede om onseker te wees nie, want JF's onderwysers, soos ons hulle ken, soos ek hulle ken, weet ek, hulle gaan 'n ekstra myl vir ons stap. En ek dink, as jy op die stoep stap, gaan julle sien, dat die ekstra myl regtig 'n stap is en dat die bekommernisse van gaan ons matriek afskeid hê of gaan ons dit hê, gaan ons 40,000 en daai goeters, ons hoef nie daar te worry nie, want soos hulle sê, hulle sal alles probeer om ons tradisies vir ons te hou. Matrieks, ek wil vir julle sê, werk hard die laaste stuk en druk deur. Ons is daarom nou uit die huise uit waarvoor ek vrek bly is en ek kan daarom weer almal se gesigte sien. Ek hoop julle geniet die laaste stuk van julle skool en onthou, daar's goed op jy uitmis, maar die goed wat jy leer in hierdie tydperk kan jy baie meer uitleer as wat jy gemis het. En ek meen, wie wil nou nie die matriek masker vir hulle kinders eendag wys en sê, ek het COVID-19 oorleef nie. Matrieks, enjoy die laaste rukkie. Wees, nee. Ja, baie lekker. Kan julle my duidelik hoor of moet ek die masker afhaal? Afhaal asseblief. OK. OK, so julle weet waaroor vandag gaan. Daai lelike vloekwoord, COVID. So kyk vir jou maatjie, rol jou oë, sê ag, nie alweer COVID nie. Dis so 'n holrig gery, ek's nie lus hiervoor nie. OK. Slegte emosies uit die pad uit. Ons moet ongelukkig daaroor praat.
Die ding is, wat ik vandaag gaan doen, is niet om veel reëls en regulaties te geven. Ik wil veel richtlijnen geven over hoe om jezelf veilig te houden, maar ook hoe om niet die virus huis toe te vatten. En dalk is daar een ouma met een paar comorbidities wat ook kan baie ziek maken in die hospitaal het land. Of je pa met sy zwart gerookte longen wil je niet laat ziek worden. Nie. So hier is richtlijnen. Het is niet reëls wat je kijkt hoe ver kan je omdruk, hoe lang kan je zonder een masker rondloop, voordat je frustreert om je rook loopt, of hoe nabij kan je aan elkaar staan in gezels nie. So asjeblief, pas dit wat ik vandaag sê toe, net terwille van jezelf. Wie is ek? Ek is Christine. Ek is een mama, een van mijn dochters is hier op die school, maar ek is ook een sister. Ek het in 1990 tot 93 gestudeer bij Kofsies en in 95 ICU bij Stellenbosch. Ek werk al in ICU van 94 af. Dit is een redelijke lang tijd. Met tijd het die bacteriën waarmee ons te doen het al meer en meer weerstandig geraak teen medicijnen en met ander woorde ook al meer gevaarlik. So vir my, om myself en my gezin gezond te houden, ten spijt van waarmee te doen het elke dag, is het een leefwijze. So ek wil julle graag een bykie leer en kyk of ek julle nie kan help om beter gezond en makkelijker gezond te blijven. Die probleem wat ons heidiglik in die oog staar, is COVID-19. Dus ik zei, hy is hoogs aansteeklik, maar jullie zelf behoort niet sommer een probleem te heen. Jullie gaan een gewone griep of een erge griep krijgen, maar jullie behoort niet sommer een ICU-ondersteuning nodig te heen. Maar dis die mense om jullie vir wie jullie lief het, wat dalk een ICU-bed en een ventilator nodig het. En meer as dit, een sister wat weet wat sy doen langs die bed. En daarom word die kurwe plat gedruk en in een poging om elkeen een kans te gee om een ICU-bed te krijgen. So kom ons begin by die begin. Hoe bly jy gezond? Dis die basiese goed wat jy al van graad 1 af geleer het. Drink genoeg water. Die riglyn is 300 ml water per 10 kg liggaamsgewig. Met ander woorde, as jy 50 weeg, dan is 300 x 5 is 1.5 liter per dag. As jy gedihydreerd is, onderdruk jy jou immuunsysteem. Slaap genoeg. Verlaag jou koolhydrate, suiker en melkinname. Eet genoeg groente en vruchten. En met die winter op hande, bly warm genoeg, want as jou lichaamstemperatuur daal, onderdruk jy jou immuunsysteem. Dis alles wat jylle weet, ons moet het nou net getrou toepas. Ek gaan vir julle wys hoe om hande te was. Die gewone manier van 'n paar druppels seep vinnig teen mekaar wryf en afspoel, is nie goed genoeg nie. So hier is een bietjie beter manier net om seker te maak al die oppervlaktes van jou hand. Kry seep en water en wrywing om jou hande mooi skoon te was. So wat ek het is ek het swart seep wat ek of swart verf wat ek as seep gebruik net so dat jy kan sien wat ek bedoel. So jy maak jou hande nat, jy spuit vir jou genoeg seep op jou hande. Jy wryf dit dat dit oral op jou hand oppervlak is. Je gebruikt je duim om die kant van je hand te was en je vleg met je vingers tussen elkaar in, met wrijving. Dan die andere kant, diezelfde. Nou die voorkant van je hand, maar tussen die vingers. Je duim is nog vuil, so je wrijf je duim ook. Die voorpunte van je vingers wrijf je tegen elkaar, maar ook tegen die achterkant van je handpalm. Onder jou naals is daar nou nog nie seep nie. So ek krap 'n bietjie van hierdie seep onder my naals in. En dan om my hand te pols. As ek klaar is, het my hele hand seep en wrywing gehad en is my hande skoon. Nou spoel jy jou hande af onder lopende water en jy wryf jou hande goed droog met verkieslik 'n papierhanddoek wat jy kan weggooi daarna. Waarmee moet ek my hande was? Doodgewone seep en water. Antiseptiese seep spoel al die gewone bakterieë wat jy op jou hande het af en maak dan dat jy daarna 'n sekondêre infeksie kan kry. So gewone seep en water, nie antiseptiese seep nie. Ek dink ek het nou verkeerd gepraat. Gewone seep. Nou, want jy wil net die virusse afspoel. As jy antiseptiese seep gebruik, dan spoel jy al die gewone bakterieë af.
Wanneer was ik mijn handen? Voor ik kos maak of eet? Voor ik aan mijn gezicht vat, mijn neus bloos of mijn masker op mijn neus zet? Nadat je buiten was? Nadat je je genies het, gehoes het, je neus geblaas het of je vuil masker afgehaal het? En natuurlijk nadat je by die badkamer was. Want COVID-19 wordt ook in stoelgang verspreid, so je wil niet al die virusse uitspat uit die toilet uit nie. Hoekom moet ik mijn handen was als mijn handen reeds skoon lyk? Die wasproces spoel die virusse van mijn handen af, zodat die concentratievirusse op mijn handen verminder. Ons noem het virale lading. Ek kan het so verduidelik, as jy alleen in jou huis sit en een ou kom in jou huis in, dan het jy 'n kans om teen hom te beklei. Maar as daar 10 of 100 ouens instorm, het jy nie 'n katse kans nie. En dis wat ons doen. Ons gee ons immuunsysteem om 'n kans om te beklei teen daai 1 of 2 virusse wat per ongeluk inglip. Antiseptiese ontsmettingsmiddel of sanitizer is net 'n noodhulp. Jy was altyd eerder hande. As jy kan kies, hande was of antiseptikum, was hande. Dis altyd jou eerste keuse. Met 'n antiseptikum spuit jy vir jou genoeg in jou hand dat daar 'n bietjie water of bietjie alkohol is sodat jy jou vingerpunte daarin kan wryf. Want jy wil die alkohol onder jou naels invryf. Daarna is dit dieselfde as handwas. Versprei dit oor jou hande, die agterkant van jou hand. Jy onthou die kant van jou hand tussen jou vingers, by die duim die kant van jou hand tussen die vingers, aan die voorkant, tussen die vingers, moenie die duime vergeet nie, rol die duime, en dan om jou hand. As jy nog 'n bietjie alkohol oor het, en jy moet aan die einde met jou hande nog effens klam wees, want deur droë hande te wryf help niks nie, jy het die alkohol nodig wat die virus doodmaak. As daar 'n bietjie oorblyf, wryf sommer jou arms ook, want jy dalk nou hier op jou tafel gedruk en jy weet nie wie was voor jou by daai tafel nie. So wryf sommer jou arms ook 'n slag. Dit is baie belangrik om jou hande te was. En natuurlik om te kyk of daar 'n area op jou hand is wat jy gemis het in die proses. Dit is in jou hande om jouself gesond te hou, letterlik. As jy 'n masker dra, hanteer jy hom aan die toukies of aan die rekkies. Hierdie voorste deel van die masker is teoreties gekontamineer met virusse. So jy vat nie met jou hande aan hierdie kant nie. So jy vat hom nie hier en trek hom weg van jou gesig af nie. Dan het jy jou hande gekontamineer. As jou masker nie gemaklik sit nie, vat jy jou toukies en jy roer hom tot daar waar hy gemaklik sit. Jou masker moet jou volledig bo oor jou neus tot onder jou kin toemaak en lekker stewig. As jy hom wil losmaak
om bijvoorbeeld water te drinken of jou neus te blaas, moet nie die boonste touwkie losmaak nie, want wat gebeur? Hy typ om, en onthou julle, hierdie is my vuilkant. Nou typ hy om en hy lê hier op my uniform. Hy lê hier op my hemp. En dan vanaand trek ek my hemp uit en al hierdie potentiële virusse kom bo oor jou gezicht, binnen in jou oë, oor jou kop. So as jy jou masker wil losmaak, dan maak jy die onderstes los, sodat jy van onder af vinnig jou neus kan blaas. Ok, so dan as jy vanaand by die huis kom, dan ook pauzes. Pauzes kan jy 'n doodgewone A4 vat of 'n koevert. Jy vou hom dubbel, geef hom twee stapels en jy sit jou masker binnen in. Want wat jy dan doen, as hy in die papier is, is nou kan ek hom enige plek neersit en hy gaan nie kontamineer nie. Nou kan ek my broodjie eet, my sappie drink. As ek klaar is, dan was ek my hande voor ek hom opsit en ek sit hom op, sonder om aan die voorkant te vat. Goed, as jy by die huis kom, haal jy hom af, jy hanteer hom met die touwkies in die machine, hy word gewas, elke dag. Goed, ons gaan net verder die video kyk. Duidelik gestel. Sosiale afstand is definitief nodig, tussen 1.5 meter en 2 meter. Het is baie makkelijk om dit te bepaal. Julle gaan nie dink aan Michelangelo. Jy hou jou hand, jou maaikie hou sy hand, en julle mag nie aan mekaar raak nie. Het is nogal sy enkie, baie verder as wat ons gewoond is. So help herinner mekaar as julle in 'n groepie staan. Julle gaan onthou, ne? Die volgende video illustreer ook baie duidelik hoekom ons 'n masker moet dra en ver genoeg uit mekaar moet staan. Experts are now looking at this new infection mechanism as the key to preventing the further spread of the virus. ただの会話の中で感染が広がっているとか、ある程度の距離があっても、それが広がっているような、そういった事例を見ると、通常の飛沫感染だけでは説明できない。非常に小さな粒子ということで、マイクロメーターの粒子、 マイクロ飛沫感染と呼べるような、そういった状況が起きたんじゃないかなというふうに考えられます。So how does this take place? NHK is conducting an experiment with a group of researchers. はい、レーザーください。The team will track particles in the air using laser beams and a high sensitivity camera. This technology allows us to detect droplets as small as 0.1 micrometers wide. The experiment starts. First, sneezing. We can see a large droplet, about 1 millimeter in diameter. It quickly falls. But let's look through the high sensitivity camera. We can see small particles that seem to glitter floating through the air. These particles are all smaller than 10 micrometers, or 1/100th of a millimeter in diameter. Let's take a look from a different angle. They're small and light. You can see them drifting through the air. These are micro droplets.
We're learning that sneezing isn't the only source of these droplets. Banana boat とか乗ったら楽しいですよ。いや、絶対楽しい。めちゃくちゃ楽しい。僕、彼女。We ran the same experiment on a close-range conversation. People generate a lot of microdroplets when they talk loudly. The droplets between these two stay where they are. They don't drift away. It's not yet known what volume of microdroplets leads to infection. But Tateda says we can't rule out the possibility that microdroplets have spread the virus to some extent. そのマイクロ飛沫、小さな粒子の中にもたくさんのですね、生きたウイルスがいて、大きな声での会話、あるいは激しい息遣い、そういった中でですね、このマイクロ飛沫ができて、それが近くの人、その人が吸い込むことによって感染が広がる、そういったリスクが見えてきたものと思います。The risk of infection through micro droplets becomes even greater in a closed space with poor ventilation.This lab is simulating the movement of microdroplets in an airtight room. About 10 people in an enclosed space the size of a classroom. A person coughs once and spreads about 100,000 droplets.Large droplets are shown in blue and green. Most of these fall to the ground within 1 minute. But the micro droplets shown in red continue to drift. This simulation uses only micro droplets. 5 minutes later, 10 minutes later,20 minutes later, the micro droplets are still floating in place. 空気が淀んでいると、つまり空気の流れがないということで、マイクロ飛沫そのものは、落ちたり、違う場所に動くことはできませんので、長時間その場所にとどまるということになります。But there is a way to prevent this stagnation of micro droplets.Opening windows and increasing air circulation is believed to be effective. When you open a window, micro droplets are quickly swept away. They're very small and light, so any airflow will get rid of them. Te oortuig, masker is nodig, afstand is nodig, en oop vensters in 'n klas is nodig nie. Hoe sien ek die dra van 'n masker? Ek dra nie 'n masker in die publiek, vir myself nie, maar vir jou. Want ek beskerm my, ek beskerm jou, en jy beskerm my. Ek is ingelig genoeg om te weet,dat ek asymptomaties kan wees. Met ander woorde, ek lyk of voel nie siek nie, maar toch kan ek nog steeds aansteeklik wees. Ek voel nie dat die regering my beheer nie, eerder dat ek bydra tot die samelewing en in ander se welstand 'n verandering kan maak. Ek leef nie in vrees vir die virus nie, maar wil graag deel wees van die oplossing, nie die probleem nie. Die wêreld draai nie om my nie,Dit gaan nie oor my gemak nie. Kan jy dink, as ons allemaal net konsidererend teenoor mekaar optree, hoe anders die wêreld sou gelyk het? Deur 'n masker te dra, maak dit my nie bang, dom, gebreinspoel of paranoïes nie. Dit maak van my iemand wat omgee. En is dit nie waarvoor Jayf staan nie?
Net uit eie ondervinding wat ek gesien het, wat ek nou gemis het om te sê, is dat as jy 'n bril dra, die maskers wat nie 'n stukkie eister in het nie, ek kry myne dig geseel, maar meneer James sê hy kry syne nie geseel nie. As hy hier 'n stukkie draad in het, of bloemiste lint, of 'n pypskoonmaker, of so iets, dan sit jy net 'n stukkie ekstra lap in, sit die stukkie eister in, of draadjie in, en jy vorm hom lekker dig om jou neus. Want hierdie driehoekie wat jy tussen jou neus en jou wang in die masker het, in daai blaas jy 'n klomp warm lug op in jou brilglase en dit maak dat jou bril die hele tyd bly opwasem. So wat vir my werk, is om 'n tissue op te vou en om half dubbel te vou, sodat hy hierdie driehoekie heeltemal dig seel. En dan al hierdie warm lug kom aan die kante en onder uit en dan wasem my bril nie op nie. As jy in 'n konstante temperatuur werk, soos waar ek in ICU werk, en waar sy my glad nie op nie, ek het nie 'n tissue nodig nie. So probeer, maar dis wat vir my regtig werk, ek het nie nog antwoorde nie. Dit is dit, ek het gelees, hulle sê, skeeroom ook, maar hy maak my bril vir my baie vol strepe, so kyk maar wat werk. Maar jy moet hom ongelukkig dra, bo oor jou neus, tot onder jou ken. Hier so paar ligte, bietjie grappiger stories. Hanteer jou masker soos jou onderklere. Moet dit nie leen, uitleen of omruil met iemand nie. Dit moet styf, maar gemaklik sit. Maak seker dis skoon, was om elke dag. Dra die regte kant na binne. As daar gate in is, gooi hom weg. En moenie met hom fiddel nie. Definitief nie in die publiek nie. Omgewingshygiëne. Hierdie is net so belangrik soos hande was. Want jy was argument onthalwe pauze, jy het jou masker opgesit, jou hande mooi gewas, by die deur ingekom, mooi gesaniteer. Maar wat jy nie weet nie, is die persoon voor jou, sy masker was nie dig geseel oor sy neus nie. En hy het genies. Jy druk op die tafel om jou tas neer te sit, en dit noem mens kruiskontaminasie. Jy haal jou selfoon uit, jy tik gou 'n paar boodskappe vir jou ma, jy druk hom saam met jou tissue terug in jou sak, nou juk jou neus, dan sit daai selfe tissue wat jy uit jou sak uithaal, waarmee jou neus wil blaas. Dis kruiskontaminasie. Jou hande was skoon, maar die tafel waarop jy gedruk het, was nie skoon nie. So dink mooi oor wat jy laaste jou hande gewas. Vat jou hande een ekstra keer af, of was jou hande een ekstra keer. Onthou die tafel, die stoel, elke ding waarin jy vat, is moontlik dat hy kan gekontamineer wees. Die volgende video wat ek wil wys, sê baie duidelik dit. En uit 'n groep van 10 mense, is slegs een persoon se hande gekontamineer. Hy smeer handeroom aan met ultraviolet weerspiele of weerkaatsing in. Na 0.5 tussen 10 mense, kan jy duidelik sien dat elkeen se hande is gekontamineer. Elkeen het ergens of op sy gesig of op sy hande van daai kontaminasie. So jy moet baie mooi dink. Ek sê dit nou 'n paar keer, maar dis regtig, ek wil net hê julle moet dink oor waar julle hande was. Nie was nie, waar jy laas gevat het. Alright. So was jou hande, spuit jou hande af, voor jy aan jou gesig vat. Moenie aan jou gesig vat nie, want dit is waar die virus inkom. Goed, jy het die dag oorleef by skool. Jy het jou hande skurf gewas en jou masker reg gedra. Maar sê nou maar net, jy het ergens gekontamineer en die virus saamgedra huis toe. Dan is daar 'n manier wat 'n mens kan keer, dat jy dit in die huis invat na jou ouma toe of na jou pa toe. Jy maak 'n verdunning met jeekwater, met 1 liter water met 20 ml jeek. 20 ml is 4 teelepels. Dis 'n lekker dun verdunning en goedkoop. Jy sit hom in 'n spuitbottel. Dan kan jy self besluit. As jy geloop het op die skoolgronde en ergens het iemand genies of gehoes, dan kan jy potensieel van daai virusse op jou skoensole terugbring. So jy kan besluit, is dit 'n groot genoeg risiko dat jy jou skoene in die garage los, of ag nee, wat ek eet nie van die vloer af nie, so jy loop in die huis.
Jy kan daai ding self besluit. Maar wat ek wel sal aanbeveel is dat jy jou penne sakkie met jou rekenaar en jou calculator mooi sal afvee met hierdie jikwater. Sit dit een kant neer, laat dit droog word. Intussen stap jy in die huis in, gooi al jou klere en jou masker in die wasmasjien. Stap badkamer toe en gaan vat 'n vinnige stort. Hier is 'n foto van iemand wat verpleeg. Wat jy duidelik kan sien, selfs al dra sy 'n masker hier op haar voorkop, hier onder om haar wange en hier op haar keel, is daar tog bietjie kontaminasie. So dis hoekom ek sê bad as jy by die huis kom. Gooi jou klere in die wasmasjien saam met jou masker. Was dit elke dag. Sorg dat jy dit nie môre weer aantrek en jouself dalk infekteer nie. As jy klaar gebad het, dan kan jy net al die plekke waar jy gevat het afvee en dan weet jy jy's reg. Jou omgewing is veilig, jou huis is veilig, nou kan die lewe begin. Jyf se leerlinge is vir ons as BL regtig belangrik. So ek pleit by julle, leef gesond en bly gesond. Was jou hande, onthou al die plekkies, smeer die seep, agter die kant van die hand, tussen die vingers, voor dieselfde, onthou die duime, onthou die agterkante van jou vingers, onthou onder jou naels, om jou pols. Draai jou masker reg, bo oor jou neus, tot onder jou kin. En sien letterlik die verfkolle oral waar jy moontlik gevat het en gekontamineer het. In Suid-Korea was die 31ste pasiënt wat met COVID-19 gediagnoseer is, die oorsaak van duisende mense wat siek geword het, aangesien sy nie die regte by die regulasies gehou het nie. So kies of jy verantwoordelik gaan wees en die regte ding gaan doen, en of jy pasiënt 31 gaan wees. Ek doen 'n beroep op jou om my en my ICU-kollegas te help deur jou hande skoon te was, jou masker reg te dra, sosiale afstand te behou, onthou vir Michelangelo, ne? En jou skool en omgewing skoon te hou. Ten slotte net hierdie geruststelling. Vir die wat in 'n almagtige God glo, sê hy in Josua 1:9, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie. Ek wil net hierdie stukkie herhaal, want ek dink die sosiale media klits die angs en die vrees vreeslik op. So wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. Al hierdie leefstyle is nuwe dinge, so help mekaar. Herinner mekaar, staan ver genoeg uit mekaar uit. Onthou van die maskers. En dis nie sleg om half gewys te word deur 'n maat nie. So leer ons, want dis nie. Bly veilig asseblief.